Ek is Rebecca Sampson, maar Sampson is nie 'n Lynsburg van nie. Sampson is 'n Franshoekse van. My nooiens van is van 'n Westhuizen. So ek stam eintlik uit Lynsburg uit die van 'n Westhuizen. My ouma, aan ouma se kant is Rebecca Francina van 'n Westhuizen, Nooi Vyver, ook 'n Lynsburg van. My oupa is Petrus Abram van 'n Westhuizen en my pa is van 'n Westhuizen. My ma stam uit die Balies uit. Langname Annie Maria Magdalena Bali, was ook een Nooi Bali, en my oupa was Johannes Hendrik Harmes Bali. So die Sampson van is nie 'n Lynsburg van nie, maar ons is al 30 jaar hier, ek is hier gebore, weer teruggekom, maar die van 'n Westhuizen is 'n Lynsburg van. Nou sê net gou, wanneer is jy gebore? 27 September 1952, so ek raak nou 65. En waar was u ouers vandaan gewees? Van Lynsburg. En voorgeslag van Lynsburg. Voorgeslag. En hulle ouers, was hulle ook van Lynsburg gewees? Nee, die Balies, as ons ek die voorgeslagte van die Balies stel in Genadendal en daardie plekke op, soos ek weet, die van die Westhuizens is maar Lynsburg mense, want hier gaan nog van die Westhuizens kom praat. Connie van die Westhuizen gaan kom praat en Eunice van die Westhuizen. Van die Westhuizens is Lynburgers. Nou, ons wil baie graag hoor van hoe u groot geword het hier op Lynsburg. Goed. Kijk, ek was 13 jaar tot ons hier vanaf weggaan, maar ek kan baie goed onthou. Maar ek wil eers vertel hoe Lynsburg was. In Lynsburg was ook Jode gewees. Die meeste Jode het winkels gehad. Mr. Bloem het vir Solomons gehad, maar as jy nagaan, Solomons is ook 'n Jode van. So, dis die Blooms, dan was die ou Mr. Goodman, hy het die Kraats gehad, dan was hy, soos ons gesê het, Mr. Siegels, hy het 'n winkel gehad, en dan was hy Charlie Adamstein, soos my oupa al sê, ook 'n winkel, maar vroeër jare, 'n Smous, dis was die Jode. En dan was hy baie Indiërs gewees, hy is nog al oorlede, maar hy is nog van sy mense, Ramdas Bana, hy is hier gebore, ons het nooit geweet nie, allemaal hulle kinders is hier gebore, maar sy pa en ma kom uit Indië uit, en dan was hy Wallab Gina, sy kinders is allemaal hier gebore, hulle het allemaal winkels gehad, dan was die ou Mr. Pona, winkel gehad, dan was hy Rats Sammy gewees, winkels gehad, en daar was hy Kiesna Sammy, hy was 'n kontrakteur gewees, en dan was hy nog Sammy's gewees. Sammy is nou 'n Lynsburg van, maar Sammy is Indiërs, maar hy is Indiërs, hy is kinders, hulle is nie meer Indiërs nie, lyk soos Indiërs, maar dit is soos ons groot geraak het. Indiërs, en tot ons was nou groot geraak het, apartheid was seker gewees, maar ons het nog deur mekaar geblei. So ons as kinders het gaan groente koop langs die rivier by die mense, dit was nou die wat is gewees, wat langs die rivier geblei het, want hulle het die eiendomme gehad, ons het ook eiendomme gehad, maar ons het toe al ander kant die spoor geblei aan hierdie kant, maar laat ek die story van my oupa vir jou vertel. My oupa, ek is nou baie spyt en ek gaan dit miskien later bring, sy naam is bekend as Hans Afarm. Dit klink vir julle snaaks, maar as jy van Hans Afarm praat, dan weet almal wie Hans Afarm is. Hans Afarm was in die Eerste Wêreldoorlog gewees, en ek is so spyt ek het dit nie gebring nie. Hans Afarm het van die koning 'n groot sertifikaat gekry wat sê hy is eervol ontslaan omdat hy gewond is, so hy het net een oog gehad en het net een arm gehad, en hy was die baasslagter op Lynsburg. As jy vir 'n man vra wie die slagpaale bestuur destyds, dan weet almal, dis Hans Afarm. So, ons het nou groot geraak, dis nou my oupa. So, hy is bekend, daar's nog baie mense in Lynsburg wat bekend is. Ou mense, as ons praat nou van ou oom Eugenia Smit, wat ons sê in Parretjies Kwaak gebly het, en dan sy vrou Liesbeth Smit, dan praat ons van oom Segiel Smit. Smit is 'n Lynsburg van. Oom Segiel Smit, wat, en oom Henny Smit, sy seun, dan praat ons, dis ou mense, ons praat van het meisie Plaatjies, ons praat van oom Opaatjie, weer van die Westhuizens, oom Opaatjie van die Westhuizen, aan Dolly van die Westhuizen, ons praat van die Vyvers, en nou gaan jy dink, nou kom noem ek die name, aan Den Vyver, aan Mol Vyver, dis volksmond,
Ons het hulle so geken. So, dis hoe ons groot geword het. Ons het saam beweeg. Maar my oupa Hans van der Westhuizen het 'n huis gehad in die dorp. Wat hulle self gebou het. En toe met die groepsgebiede weet, is daar die huis blank verklaar. En toe sy verskuif na 'n ander gebied toe. Wat toe nog nie blank was. Nie wat nou nog deur mekaar was. Toe het hy weer 'n huis gebou. En later jare is daar die huis ook verklaar. Blanke gebied en hy is weer verskuif. Dis wat ek nou wonder of u vir ons daarmee kan help. Die gebiede se name waar die mense so gebly het. Want ons ken nie dit nie. Die gebiede waar die mense so gebly het. Daardie vraag. Maar jy uit en uit vir Connie van der Westhuizen vraag. Want hy sal nou kyk. Onthou die naam wat ek nou vir jou gaan sê. Maar dit was so genoem. Pasoogtietjie. Maar dit het die mense dit so genoem. En daar was dit die ou locatie. En dan was dit die dorp self. Was nie die dorp. Daar was daar die barracks. Dis waar Connie bly nou. Hoekom hulle so sê, weet ons nie. Maar die mense praat nou nog van die barracks. Dan was daar die slagpale. Dis die gedeel waar ek groot geraak het. Waar die slagpale gestaan het. Nie, maar, dit was ander kant die boot. Die slagpale. So, die story wat ek vir jou vertel van my oupa. Hy het 'n derde keer getrek. En daar het hy nou eers date in 'n huisie getrek, wat klaar daar was. En onthou, dis die man met die afarm en die uitoog, maar met sy kinders. En onthou, niemand het min kinders gehad nie. As ek vir jou van kinders vertel, sal jy verstaan hoekom niemand min kinders gehad nie. Vroeger jare het name so gewerk. En ek onthou dit baie mooi, want ek het baie in die geselskap gesit. Jy moet 6 kinders hê om by jou en jou man se naam uit te kom, want die eerste seun val na die pa toe. So, dit beteken hy kry sy pa se naam. Die eerste seun val na die pa toe, so hy is by ons, Petrus Abraham, want hy het my pa se pa se naam en dis ons afarm. Die eerste seun val altyd na die pa toe. Die eerste dogter val na die ma toe, dit beteken die ma se ma se naam. Nog nie die ma se naam nie, die ma se ma. So dit is oupa, ouma. So dis Annie Maria Magdalena van Westhuizen, maar sy die balie ouma se naam, want sy val na die ma toe. Dan die tweede seun val nou na die ma toe, want die pa se pa is verslaaf vernoem. So die twee oupas en oumas moet eers vernoem word. So jy het 4 kinders, dan het jy die oupa en die ouma en die oupa en die ouma vernoem. Nou kom jy by jouself. Die derde dogter is die Marcia. En die derde seun is die Marcia. Nou het jy 6 kinders. So nou het jy jou ma en jou pa wat in jou vroeë jare tradisie was. En jou pa, sy ma en pa is vernoem, en jy self en jou man is vernoem. Nou kry jy nog kinders, ons was 9. Nou begin jy, nog nie name wat jy uitdink nie, nou begin jy by die oudste broer van die pa, die oudste broer van die ma, die oudste suster van die ma, allemaal word vernoem, die oudste broer van die pa. So kom jy af, daar is die tyd, vir uitdink name nie, vir mooi name nie. En as jy net dogters het, en die oupa en die ouma sien, maar daar gaan niemand kom, wat ons kan vernoem nie, dan begin hulle daar die dogters se name, die oupa se naam te gee. Wilhelmina is eintlik Willem. Wilhelm. So ons sit nou sommer die ouma en die oupa saam. Hier in Lensburg is 'n dogter. Niemand sal weet wie dit is nie. Wat haar oupa en ouma se naam het. Abrahamina. Want daar was nie 'n seun nie. So, dit was mooi. Ons het dit opgemors. Want 'n mens het geweet waar vanaf die kinders kom. Jy het geweet, as jy hoor, soos by ons, Jehahabali, dan weet jy, daai is om Hansie Balie se kleinkind. Want in elke dogter
En in elke sien is daar een Jehabali, Johannes Hendrik Harmus. Maar ons het toe begin een mooie naam, kies ons, ek is schuldig daaraan. En so het ons dit wat mooi was vir die ougeslag, het ons eindelijk tot niet gemaakt. So, mens weet nie meer lekker wie se kind is wie se kind nie. Vroeger jaar het jy lekker geweet, wie hoort waar, want hy het oom Hansie sy naam, hy het oom Haas van die Westhuizen sy naam, so hierdie man wat vandag hier kom praat, my pa is Cornelius Frederik Jacobus van die Westhuizen, hy is net Connie, maar hy is ook Cornelius, want hulle las so aan mekaar, so ons het eindelijk dinge sleg gemaakt. Reg, kom ons praat van die ambagte van vroeger jare, wat doet ek nou, die ambagte was geweest, wat ons nou onthou, hy was een schoenmaker, burger, is schoenmaker geweest. Dan was hij die winkeliers geweest, wat ik je van gesê het. Maar die winkeliers was niet Indiërs en Jode. Die brein en die wit winkeliers het achterna gekom, soos die koperasie en Hennis Harmus, die Harmus het achterna gekom. Die was ook een visserij. Maar die goed wat die mense aan die lewe gehou het. Hier was mense in Lynsburg, wat die wassers was, maar hulle was eindelijk die drie cleaners. Aan Dolly van de Westhuizen, is Connie se ma, met sy sisters, hulle die wasserye gehad, hulle het die hotelle, en die koshuise, en die toeriste, sy wasgoed gewas, en gestryk, netjes, oumes die boer het gewas, aan meisie plaatjies hulle het gewas, aan mol en aan den hulle het gewas, dit was mense wat, wat een bestaan gemaakt het, wat kinders laat leer het, met wasserij. Ons spot vandaag in ons sê, dis die drie cleaners. Maar het was die wasserij geweest. Dan was hy steenmaker. Oom Hansie Bali, dis nou my opa, de groot steenmaker gemaakt. En hy het eens op die tijd van die departement een papier gekry, soos hy gesê het, wat gesê het, dat sy stene goed genoeg is om op ander dorpe te bou. Dan was hier dammakers. Nou bou die mense nie meer dam, en jy kry mis nou hierdie tenke. Maar hier was dambouwers geweest, wat op plase gewerk het, en damme gebouw het. Dan was hier contracteurs geweest. Die gewone mense het by die contracteurs gewerk. Die contracteurs wat ek geken het, was Amal Brein geweest, was Ben Meiberg geweest, Hannes Meiberg, Joey Willemse, Kaneels van die Westhuizen, om opaatje van die Westhuizen, baie kon die contracteurs, sy vrouwens, het die kinders groot gemaakt, want werk was hier in Lynsburg, werk was op die plase, hulle het skure gaan bou, hulle het huise gebou, hulle het damme gebou, hulle het plaashuise gebou, so, hulle kom net een keer een maand in, maar het was een goeie tyd geweest. Dan kom hulle met die vrugte, hulle kom met die groente, hulle kom met die slagding. So, dan bring hulle nou, dan sit nou weer lekker tye, en dan na een week, dan gaat hulle weer vir een maand weg, en nie net hulle nie, al die werkers gaan saam weg. Ek praat nou van die handlangers, en die pleisteraars, en die meselaars. So, dan was die onderwijsers, ou onderwijsers, ou moeste Tytus, sal allemaal vir jou van vertel, ou moeste Aris, Gert Koense, Saul Njal, Ernest Jansen, dis die manne wat jy kan onthou, en dan was daar, hierdie vrou het allemaal gesê, juffrou Geling, maar sy was eindelijk juffrou Swit, was ons het gesê, want daarvan, was seker een jongmeisie van, hoekom weet ek jy, juffrou Katie Smit, ou mevrou juffrou Aris, ou juffrouns, wat die mens respect voor gehad het, ons praat nie van nou se ou juffrouns, ons praat van die ou juffrouns, dan was die polismanne, oom Erie Boer was een polisman, oom Jaapie Ego was een polisman, in later jare was Mr. Rieket een polisman, so, ons, daar was nie baie ambte nie, daar was een onderwijser, een polisman, in Lynsburg was die hospitalie, so hy was nie een nurse nie, daar was die maatskaplike werkers, allemaal ken van ouwe Vrosaal, en Kei Europa, en hy was net drie kerke, die moedergemeente, wat ons nou, wat nou aan die witkant is, en dan sy tak, die NG Sendingkerk, wat nou die VG Kerk is, en die Lutherse Kerk, wat van Duits afkom, wat een groot, sterk gemeente gewees het. Dis al kerke wat die was. Ons het nie geken van huiskerkies nie, ons het nie geken van straatkerke nie, ons het nie geken van hoekkerke nie, ons sê nie,
dit is nie kerk nie, hulle was maar net nie daai tyd daar nie. Reg. 'N storie wat niemand vir jou gaan vertel nie. Kan ek net gou-gou in rede val? Jy kan maar. Die skole waar die onderwysers was, wat was hulle name gewees en waar was hulle? Hy was nie twee skole, hy was die Witkantse skool, hy was Lynsburg Hoërskool, maar dit het beteken van onder tot bo. En die Breinskool was gewees, en nou sal jy hoor, die Lutherse Berlynse Sendingskool. Dit was die skool wat allemaal in skool gegaan het. Latere jare, die Acacia wat nou bestaan, was die wit skool gewees. Toe kry hulle 'n nuwe skool. Toe skuif die Lutherse Berlynse Sendingskool van die ou kerkgeboue na die vroeë jare se wit skool toe aan die kant. Daar ander kant, die spoor, was geen huise, geen mense. Daar was net die pragtige mooi skool. Hy is nog altyd so mooi. Maar, hierdie goed met 'n mens maar praat. Maar, toe kom hier, soos ons destyds gesê, die skema. Bruin gebied, ekonomiese huise. Daai bouers wat ek vir jou gesê het, my pa hulle, almal daai mense het almal gebou daar. Toe is die wit skool in bruin gebied. Maar daar was nie daardie tyd bruin mense nie. Die wit skool het alleen daar teen die kop gestaan. Toe is dit 'n bruin gebied. Toe kan hy nou nie meer lank. Dit is niemand se skuld nie, dit was regeringsbesluit. Ons sê nie is iemand se skuld nie. Toe word daar 'n ander skool gebou en toe raak daar die skool. Die bruin skool. Toe skuif die Lutherse kerkgeboue se skool na daardie skool toe en toe raak dit 'n staatsskool. Toe raak dit Acacia. Toe is dit nie meer 'n kerkskool nie. Vroeër jare was alle skole in dorpe in kerkskole, die meeste. Nie ons praat nou van breinskole, nie die Witkant nie. Dit was net skole wat vir by die regering in daai skole daar kom sit en die evangeliste en die sendelinge het ons nou die kerkskole gestig. So toe is hy nie meer 'n kerkskool nie. Wil jy nog 'n vraag vra? Nee, ek het nou spesifiek gewonder, want ek het verwag dat dit dalk so kon gewerk het. En maar nou die skool tot watter standaard kon mens geleer het? Standaard 6. Standaard 6 geleer en daarvan af het jy dan weggegaan. Woester toe. Tousrivier het toe nog nie een hoërskool gehad nie. Lynsburgse kinders wat wil hoërskool toe gegaan het, het Woester toe gegaan. So, die wit kinders het van sip af tot matriek hier skool gegaan. Maar het was baie moeilik vir bruin mense om hulle kinders hoërskool toe te stuur, want jy moet eers treinver hê en dan moet jy vir hulle losies gaan soek. Daar was nog geen koshuis gewees nie. So, dit was vasbuiters in swaar kry as jy geleerdheid gehad het. Later jare het die skool oopgemaak, toe kan kinders hier ook skool gaan. En 'n storie wat ons uit die volksmond gehoor het. Wat ek vir baie wat is ook vertel het, en dan val hulle op hulle rug. Nou luister jy, hierdie kerk het net 3 horlosies. Mense gaan sê, hoekom het jy dit vertel? Hy daai kant horlosie, jy kan maar gaan kyk. Hy daai kant horlosie, en hy daai kant horlosie. Hy het nie daai kant horlosie nie. Destyds was die ou lokasie daai kant. So, ons voorouers het vir ons gesê, daar was gesê, dis nie nodig dat daai kant horlosie moet kom nie. Want daai kant, nou, na die vloed, van die gesiene mense, van alle kleure, daar die kant. Maar daar die kant het jou horlosie nie. Maar is niemand in hierdie dorp se skuld nie. Het is voorgeslag. Maar hy het nie jou horlosie nie. Ek het dit een keer vertel, vir iemand toe sê hulle, hi Rebecca, is daai kant nie jou horlosie nie. Toe sê ek nie, is jou horlosie nie. Maar jy praat nie sleg van niemand nie. Jy praat maar net, soos het hier in die dorp was. Elke dorp het maar sy kapkante, net sy mooie kante.
dis die locatie, is dit die naam gewees? Dis die locatie, het die naam gehad. Het volksnaam ook gehad, in die volksmond wil ek. Dis die ou locatie, het ons van gepraat. En was hier iewers 'n plek waar spesifiek swart mense gebly het? Nee, Deurma, Lynsburg het nie veel, tot op datum. Swart mense nie, so die swart mense wat hier was, het saam met die bruin mense gebly. Maar hulle was toe nie meer swart mense nie. Hulle was maar deel, maar het was min. Hulle was deel van die bruin mense. So hier was nie, hier was nooit een swart locatie nie. Hier was een bruin locatie, en dan was hier die dorp, en in die ander, kyk, dis ons nog praat by die slagpale. Daar het bruin mense gehoor, maar ook wat is. Daar aan die een kant van die straat, en die ander kant, so voor dit nog verklaar gewees het, was die deur mekaar gewees. Maar nie rechtig aan die slagpale se kant, die daar was net bruin is gewees. Maar die straat het ons geskei, en die oorkant het ons gaan eiers koop, by Avi Visser, dit is iemand se oupa wat ek nou later gaan skole word, op die plaas. Dan was die baie plaaskole. Ek was so bijeen gewees. Maakiesfontein bestaan nog. Maar dit het getel onder een plaaskool. Dan was die ou mire. Vroeger jare was ou meneer Demas daar. Soos ons gesê, Mr. Demas. En dan gaan ons nog ver weg. Dan was die Stellendael. Daar was vroeger jare voor, my tyd weet ek nie, maar daar was een meneer Kleinhans, dis een plaaskool. Dan was die Rietvlei, een plaaskool, is allemaal toe. Betsy Besson, Sonny Besson, wat nou in die Swartberg is, maar daar boer, wat geboer het, maar wat nie nou meer boer, maar daar bly, sy ma was daar een hoof, dan was haar Baartmansfontein, ou mevrou Kritsener, was daar een hoof gewees, dan was haar Damfontein, Jonas van de Westhuizen, wat hier was ook daar een hoof gewees, maar, dis maar, want ons praat van twee manskoolkies, en een manskoolkies, dan was daar Floorskraal, daar was later jare Bybs Liebenberg, dan was daar Nooit Gedag, ek was later jare daar, maar voor my was ou meneer Poggenpoel daar, en Damfontein het ek genoem. So, allemaal die skoolkies is toe, net twee bestaan, Baartmansfontein, daar is Corine Kloetis nou daar, en Maakiesfontein. Maar dit was een groot onreg, wat gedoen is, die plaaskole, en ek was ook betrokken, was een veilige hawe vir die kinders. Ons het voedingsskema gehad, so jy as onderwijzer die sop gekook, die kinders het die brood gemaakt, die kinders het geëet, maar jy die kinders se ouers geken. Jy het geweet wat hulle huisomstandighede was, want het was nie die plaaskinders gewees, het was so 35 kinders na 40 kinders toe, in een school met twee onderwijzers. Die een onderwijzer het op A, sy B, snit 1, en die ander een het snit 2, snit 3, snit 4. So, vir die kinders was het ook makkelijk. So, as jy slimmer is as die ander, dan leer jy sommer van die volgende klas te werk, al is jy in hierdie klas. So, vir die onderwijzers was het ook makkelijk geweest. Maar toe daar die skole toe gaan en die kinders kom dorp toe, was het een verskrikkelijke aanpassing. Hulle moet kom loseer. Hulle kry nie kos soos hulle gekry het op die plaas nie. Hier is ook kos, maar hulle skaam. Hulle pas nie aan nie. So, hulle het nie rarig voor een, hulle het nie rechtig, daar is geleer, baie het geleer, maar het was rechtig moeilik vir die kinders. Het was lekkerder en makkeliker vir die kinders om uit die huis uit school te gaan. Hoeveel plaase het een so'n skoolkie beteen? Min of meer? 4, 5. Maar, van die onderwijzer, soos ek, het op die dorp geblei, dat jy 30 kilometer een dag gery, so, al die plaase langs die pad, het langs die pad gestaan, en hulle het in die bakkie geklim, en dan het jy dit tot by die school geneem, en vanmorgen het jy hulle weer afgelaai, so, jy het heel wat plaase bedien. Nou kom ons, daar was ook nog een plaasskool aan Nysberg, ons is nog nie by die vloed nie, aan Nysberg is die enigste plaasskool daar die tyd, wat een koshuis gehad het, maar nie rechtige koshuis, maar ons noem het een koshuis, een huiskoshuis, so daar is twee onderwijzers, die hoof en die onderwijzeres. So, weer, sub A, sub B, snit 1, snit 2, snit 3, snit 4. Maar, dis een afgesonderde plek. As jy op die koshuis by die school staan, en jy kyk voor en toe, dan kyk jy 13 kilometer en jy sien niks.
En jy kyk achter toe, dan sien jy net berg. En as jy nou jy een sykant toe kyk, dan 13 kilometer, dan sien jy niks. 13 kilometer naar die andere sy toe, dan sien jy niks so. Sonda het die plaaseienaars of die plaasarbeiders. Hulle kinders moet donkiekarre gebring, die plaaseienaars moet bakkies. Dan laai hulle die kinders daar af vir 'n maand. By die hoof en sy vrou. So hulle is somme die kossiesmoeder en die kossiesvader, maar hulle het mense van die plaas wat kook en die kinders was en maak hulle eie goedjies skoon. So die kinders, 45 kinders, het jy vir 'n maand so. Jy is hulle alles. Jy is hulle ma, jy is hulle pa, jy is hulle meneer, jy is hulle juffrou. So, as jy nie liefde het vir kinders nie, dan kan jy maar vergeet. So, jou uitgebreide familie raak groot betrokke. Ons uitgebreide familie, by daardie kinders. Want hulle moet klere soek, hulle moet konverse soek, hulle moet kos kook. Bring, hulle moet jam kook, hulle moet goed bring wat ons vir die kinders kan gee. Die plaaseienaars gee groente, en hulle, ons het op die plaas geslag, sê nou maar so, so en ons het kom koop op die dorp, so, maar jy is betrokken by die kinders, so jy is die kinders se as. Jy hoef hulle sonnig skool, jy sorg dat hulle skoon is, jy sorg dat hulle pille kry, as jy inkom, jy kom by die kliniek, so. Dit was die enigste plaasskool destijds met een kossies, maar hy sal nie kan bestaan het. As jy nie een kossies gehad het. Want jy het nou gehoor, ek sê vir jou, 13 kilometer, 13 kilometer, 13 kilometer. Hy is 80 kilometer van die dorp af. Die dorp is hier. En dit maak vir my sin, want as jy sê, baie van die plaaswerkers sal nie kom bekostig om lusies vir hulle kinders op die dorp te kry, toe die plaas gewoon nie meer bestaan het. En die kinders wat in daardie kossies was, het R5 'n kwartaal betaal, wat hulle nie kon bekostig het, wat hulle waar gekry het. So, jy het net op die klein subsidie, wat die staat vir jou gegee het. En dis hoekom die uitgebreide familie, so betrokken moes wees, om die kinders gevoed te kry, en om die kinders gekleed te kry. Maar dit was makkelijk vir allemaal. Dit was lekker. Ek wil gaan vir jy terugvat na jy eie kindjare toe, hier op die dorp. Wat onthou jy van waar jy gewoon het? Het jy ouders nog vir jy oudtijdse stories vertel, of dalk die oumas en die oupas? Nee, die ou, ons ken ons nou vir jakkels en wolf, en ons ken vir uilspiel, en daar was baie gesing. Gesing beteken nou gesange gesing. En school en kerk het saamgeloop. Maandagoggende het allemaal hulle hand opgesteek wie in die sonnaarskool was. Die wat nie in die sonnaarskool was nie, of in die kerk was nie, want kerk en sonnaarskool het saamgeloop, het pak gekry. So almal het kerk geloop, almal het sonnaarskool geloop. Niemand, nie die kinders wat regtig ver gebly het, maar daar was eerste pouse en tweede pouse. Eerste pouse kon almal wat naby bly, en dit was amper almal. Hy is toe hardop in hulle brood gaan haal. In tweede pouse het jy gespeel. Ons het groot geraak met godsdienst. As jy nou by die slag, jy weet nou nie regtig waar bly nie, as jy by die slagpale bly, dan moet jy oor die bult stap en net oor die bult bly my opa, om by die school te kom, Lutherse Belijnse sendingsschool. So, dan moet jy ons nou, soos gewoonte was, morgen vir oma en opa gaan sê, maar ons is klomp, klomp kleinkinders. So, dan sê jy morgen, maar opa is in die voorhuis, hy sit met die Bijbel, hy is bezig, hy gaan nou met, hy is godsdienst begin. So, jy gaan sit sommer dadelijk, ongeacht of jy nou laat is vir school, so daar word ochend en aand, hy is godsdienst gehou. En opa 13 kinders, hy noem hulle elkeen by die naam, op die dorp waar hulle is. En so word die seun afgebid, en dan hoor jy terwyl jy onder die gebed sit, hoe lui die skoolse klokkie, maar jy sit. En as jy by die skool kom, jy het nou al die eerste en die tweede keer verduidelik, dan sê meneer Koemse, gaan maar in, jy kom met die godsdienst uit. So, alles het so samengevloei. So, kinders het lekker gespeel, maar kinders het werk gehad. Allemaal het koolstof gehad, so jy mis fijnhout gaan by mekaar maak. Die werf moet gehaard word, die hoenders moet water kry,
die melkbok wat in die jaar het is, ons kon het gehad het, moet in die ochtend eerst gemelk raak, en die aand eerst gemelk raak. Opa had so'n halwe klein plaasie gehad, wat hy gehuur het, so vroeg ochtend met die seenkinders eerst gaan, want daar moet Lucerne gebaal raak, of daar moet Lucerne gesny word, of die bokke en die varke moet kos kry. So en, die een kind, het die ander kind help groot maak. So, die groter een van 6, help om die ander een, want die kinders is op mekaar. Kijk, my broer, is 1 jaar, en een half, toe kom die volgende een, 1 jaar en 'n half, so hulle is op mekaar, so, allemaal het werk om te doen, voor jy gaan speel, en seuns en dogters, het samen gespeel, lekker gespeel, as jy rugby gespeel het, het ons een span saam opgemaak, daar was nog nie reels nie, ons het nou maar net gespeel, en ons het, die speelkies wat ons gespeel het, was Klipgaatjie, wat jy nou seker nog ken of nie, en klip 5. Klip 5 was makkeliker, dat jy nie gaatjie nodig het, jy het net 5 klippe, en dan gooi jy 1 op die achterkant van die hand, gooi op en vang 2, en as jy allemaal so klaar gedoen het, dat jy mos nou een game. En dan kan jy hom wegsit, as jy net uit is, dan kan jy die game gebruik. Klip gaatjie het jy nou meer gehad, en dat ons 3 blik gespeel, en ons het hockey gespeel, het is ons nou, en ons het touw gespring, en ons het rympies gehad, wat ons gesing het, as ons touw gespring het, so, en jy het nie, jy het maats gehad, maar jy het nie maats gehad nie. Die sisters en die broers, my ma's sisters en broers, elkeen het 8 en 12 kinders, so die maats is die familie, die niggies en die neefs is maats, want daai een het 12 en hierdie een het 9 en daai een het 8, en ons bly in 'n omtrek, makkelijk, so, dit was makkelijk om, kinders mag nie uitgeslaap het nie. Ons het uitgeslaap, maar jy het nie uitgeslaap nie, want jy het by jou tannie gaan slaap, want dis jou maats, en jy het by jou oomse kinders gaan slaap, want dis jou maats. So, dit was eintlik beskutte grootword jare, want die een sister kyk mos na die ander sister se kinders, en die een broer kyk mos na die ander broer se kinders, maar hulle is groot mense, want ons het baie, allemaal so rondom oma geblei. En is oma vis gebak het. Hoe sy dit recht gekryd, weet ek nie. Dat is aan Leenie se kinders daar, aan Toetel se kinders is daar, aan Bokkie se kinders is daar, en oma geef allemaal een stukkie. En net oma kan vis bak. Want oma hulle, volgens ons, het nou meer as ons. En is oma brood bak, dan kry allemaal brood. En daar was gebak. My ander oma, was weer die oma wat die roosterkoeken gemaakt het. So het vir hulle, het vir haar gesê tarabek. So, maar mense het by haar gaan koop, en ons het gekry, en my opa het by die slagpale gewerk. So, dit het gemaakt, dat ons met baie kuiings en vederings groot geraak het. Vir ons was dit makkelijk en natuurlijk. Nou is dit armmanskos. Destijds was dit rykmanskos. Vir ons was dit lekker. Afval is nou rykmanskos. Toe was dit armmanskos. Daie klein plaasie wat die opa gehad het, wat ek aan waar was dit gewees? Buitie van As. Jy ken hom seker nou nie. Dit is net so 3 kilometer buiten Lynsburg, is viskuil. Maar dit het eers, het my opa dit gehuur, by wat is. Maar hy het nou gekoop, oulike plaasie. My opa daar geboer. En waarmee spesifiek? Lucerne, bokke, as jy makkelijk aan varke. Het hulle geboer. Is klein bestaansboere. Is die boerboere nie. Soos ons so praat van grootboere. Skape was daar ook gewees. Maar het was nou kleiner as wat buitelere het het, want dit is nou uitgebreid. Want toe die mense het nie rechtig trekkers gehad nie. Hulle het nou trekkerkie gehad, maar het is mis nou goed wat elke keer breek. En wat reggemaak moet word. En toe was opa al oor 60, want hy het by die spoorweg gewerk. Hy het kom aftree in Lynsburg. Toe sê al oor 60, toe het hy daarmee begin, en toe het hy met die steenmakerij begin. En daai steenmakerij, waar was die steenmakerij geweest? By die oude kasie, aan die ander kant van die dorp. Daar wat ons nou sê, bergsig is, soos jy die dorp van die Kaapse kant af inkom, daar was die oude kasie, was daai kant. Daar was die steenmakerij geweest. Sien, nou begon ons prentjie van Lynsburg raak nou al meer volledig. Jy moet toch vir iemand vraag, die wit is dit mooi kan verduidelik, waar kom die draawol naam vanaan?
Want die ander ding wat ek oor wonder is, waar kom moordenaars Karoo vandaan? Dit moet jy ook, want ek, kyk, mense sê, omdat het so baie droog daar is, noem hulle die moordenaars Karoo, maar dit sal die mense wat in daardie gebied bly, soos mevrou Francis van Wyk, hulle sal vir jou kan sê. Ons het net storietjies. Ja, maar die stories is interessant, want dit is hoekom mense... Maar iemand gaan vir jou sê, maar dit is misschien waar, hoekom jy dit gaan vertel? Ja, maar dit gaan nie oor die waar of nie waar, dit gaan oor die verskillende betekenisse of wat ook al van die selle. Kijk, in ons volksmond sê hulle, daar het een van die plaaseienaars een man aangesien vir Bobbejaan en hom doodgeskiet. En dit is hoekom hulle sê, moordenaars Karoo, maar daarom sê ek vir jou, dit is net storietjies. Mm. Of dit waar is, kan ek nie vir jou sê nie. Dis ek hoe ek vroeger gevra het, of jylle spesifiek, het nou gesê van uilspeel en so aan, maar of was daar ooit spesifieke Karoo stories wat die mense vertel het? Oor karakters van hier, of... Kijk, iets wat ek ook maar gehoor het, en ek kan nie eers hier sê of ek saamstem of nie, nie. Ek het ook vir die eerste keer gehoor, en die tannie kom praat hierna. En ek het nooit geweet, dat die vloed was die vloed. Toe hoor ek vir die eerste keer in die huisgenoot, klomp jare gelede van die waterslang, ons ken nie dit nie. Maar die tannie wat nou hier kom van praat, gaan mondelik vir jou vertel, hoe sy die waterslang gesien het, maar volgend, ons het ook gesê, waar kom dit vandaan, maar dis seker waar, ek weet nie, ek wil nie sê dit sê, maar die tannie het vir die wat nou hier kan nakom praat, het gepraat van die waterslang wat so in die water gewees het. Maar onthou jy, die waterslangse stories met die kroon op die kop kry jy ooral. Nie net hier nie. So, volgens ons was dit net een vloed. En die ander ding wat ek oor gewoonde het, is het van die ouwe mense nog kruie uit die omgeving gebruik? Nog altyd. Nou, wat er spesifieke kruie gebruik jy huis op? Kankerbos, want hy groei hier. Karmedik, want hy groei hier. Wynruit, dit groei in tuine. Bulle als, groei in tuine, en klipblom, wat jylle nie sal ken nie, wat nou hoog in die berg is, dasiepers, wat jy hoog in die berg in kry, hy klipblom, en dasiepers is nie meer so al onbekend nie, mense is nie meer in die berge nie, want Lynsburgse mense was ook draadspanners. So draadspanners het hoog in die berge gewerk, so hulle dit vir jou gebring. Maar die algemeenste nou, is bulle als, wat mense gebruik, hulle gebruik mis nou wynruit, maar die een wat jy nou moeilik kry, is karmedik en kankerbos. En dis een bitter saak. Nou, waarvoor die kankerbos, neem ek aan, word daarvoor gebruik? Vandaar ook? Goed. Kruie werk so. Kankerbos trek jy, karmedik is baie goed vir suiker. Maar, jy kan nie jou medikasie los nie. Kruie, volgens ons, bouwe immuunstelsel op. Maar, as ek vir jou kruie gee, en jy drink dit, en jy sê, ek drink het maar net, omdat die vrou gesê het, gaan het nie werk nie. Jy moet glo, dan sal dit werk. So los dit uit, as jy dit nie wil hee nie. Jy moet glo, dit gaan vir jou werk. Maar volgens ons, maak dit jou een skoner mens van binnen, dit maak jou een sterker mens van binnen, en dit geef jou baie, dit bou jou immuunstelsel teen siektes wat jy sal kry. Maar kankerbos is ook vir kanker. Baie mense drink om vir sy rug, baie mense drink om vir verkoue, maar almal sal vir jou sê, dis een goeie kruie. En die klipblom en die dasiepis, waarvoor het hulle dit gebruik? Klipblom gebruik hulle vir hulle rug, dasiepers, kan ek nie vir jou sê nie, ek wil eers vir jou verduidelik, weet jy wat dasiepers is? Ja. Ok, so, hulle vat so'n stikkie, en dan gooi hulle om in een beker, en dan trek hulle om. En dan drink hulle om soms so vanmorgen, en vanavond, jy kry om weinig, want mense kom nie meer in die veld nie. Maar mense drink nog nie, dageliks kry jy. Ek ook. Dageliks. En het jylle ooit veldkos by mekaar gebruik nog? Ja, kan broes, agerkies, wat ons geëet, en so'n rooi besiekie wat ons tomatiekies genoem het, maar hy het so my langs die pad gegroei, noem, as jy om lang kou raak, hy soos babbelkam, maar jy kry dit nie meer, want toe was die veld nog ryk aan die goed gewees,
Daar is mos nou huise gebou daar wat veld is. Maar en kambroe kry jy nie meer. En die mense maak kambroe so groot patat, wat jy onder die grond uitgrawe. Hulle maak konfyt daarvan. Maar dit is uitgeroei. Dit bestaan nog. Maar daai veld behoort nou aan plaaseienaars. Jy kan nie meer daar kom nie. Maar dit is gegrawe. Sondagmara het ons geloop en dit gegrawe. En die broes? Is so 'n ronde knolletjie, soos 'n aardappeltjie. Het so 'n dun grasietjie, waar jy mooi moet kyk, wat op die grond uitkom. En daar het ons sulke eisterkies, daar grawe ons toe, hier is die sandgrond, hier is net klipgrond. En daar haal jy sulke lekker ronde aardappeltjies uit. En jy eet dit net so. Maar vir julle smaak het nou niks. Maar vir ons smaak het lekker. Nou, jy het gesê, jy kan miskien vir ons Anijsberg story vertel rondom die vlek. Anijsberg is baie afgesonder. Anijsberg is 80 kilometer die vanaf, die pad is onherbergsaam, naas die school. Toe die vloed kom, die Buffelsrivier wat die vloed hier veroorzaak het, is glad nie by ons nie. Maar, daar het net soveel gereen, so die Prinsrivier. Die ou mense daar, noem hom die Prinsrivier. Maar dis die Prinsrivier. Kom daardeur. So, Anijsberg het groot uitgestrekte plaase, ver. Elke plaas is, sê maar, 15, 16 kilometers in omtrek. Groot plaase. So, die mense boer met eie aan die omtrek. Pampoene, aardappels en vee. Boerle. So, daai riviere, ons het ook maar die aand uitgevind. Hier was 'n vloed. Oor die draadloos in Lynsburg, maar ons riviere het ook verskrikkelijk afgekom. Toe het ons uitgevind, dit het iewers so gereën. Maar onthou, ons is 'n afgesnyde plek, ons is net die plaaseienaars en die onderwyser en die onderwyseres met die 45 kinders, op daardie betrokke plaas aan Lynsburg. So, die volgende môre, toe loop die riviere, toe het ons gaan kyk, toe weet niemand nog, hulle moet kom kyk of ons nie dood is nie. Toe ons gaan kyk na die rivier, toe is daar op Anijsberg oorvloedig pampoene. Almal sinne wat verspoel het, die Anijsbergse rivier kom met 'n draai so, hy moet met 'n draai kom om weer sy rigting te kyk. So alles het op daai draai uitgespoel. Aardappels, ek praat van oorvloed, eie, pampoene. Die slaggoed, die vee wat daar uitgespoel het, het ons nie toon belang gestel nie, want ons het vee gehad. Wild wat dood is, het uitgespoel. So, niemand kon op Anijsberg kom nie, so ons hoef nie bang te gewees het vir die inspekteur wat gaan kom kyk, hou ons skool nie. So al wat kind is, het gegaan, saam met ons. En pampoene, aardappels en eie gedra, tot by die koshuis. Vele, baie. So, iemand het toe op Lynsburg gesê, maar Anijsberg koshuis het swaar gekry. Ek het klaar vir jou gesê, hoe die uitgebreide familie moes gehelp het. So, ons het groot skuld gehad by die koöperasie op Lynsburg. Want elke kwartaal, daar kom koop ons kos, meel, mieliemeel, suiker, blikkies vis, beef, alles, sout, suiker, alles moet ons kom koop. Maar ons nie geld nie. Ons kan nie 'n bietjie geld gee, want daar is nie genoeg geld nie. So ons betaal af. En dan kom vat ons weer en dan betaal ons af. So, die Vrydag voor die vloed het ons kwartaalse kos kom koop. En toe het ons vir meneer Smit wat weggespoel het. Koöperasiebestuurder en sy vrou. Gekom gevra, kry ons 'n afslag op hierdie goed wat ons gekoop het, want ons skuld nog. Toe sê hy wil dit huis toe neem en vir ons 'n persoonlike afslag gee. So hy is met die rekening en die skuld huis toe, om te kyk wat hy vir ons kan uitwerk. En ons is daai Vrydag met die kos plaas toe. Die Maandag, die Dinsdag, het ou suster Jordaan gesê, hulle moet gaan kyk wat gaan op Anijsberg aan, want daar is 'n koshuis, en daar is kinders, en wie sê nie die kinders is dood nie, en weggespoor nie, van hulle nie. Toe het die Weermag met die helikopter gekom. Maar dit is baie deur mekaar. So die eerste wat ons vir hulle gesê het was, hulle moet kyk
Ons dochterkie gaan op die dorpsskool, Roberta Sampson. Ek is Rebecca Sampson. Ek het haar naam opgeskryf. En hulle het kom vra, wat kort ons? Het ons gesê, ons kort brood, ons kort dit. So, met Anysberg het het goed gegaan. Want elke derde dag het die helikopter kom kos aflaai. En ons het kos gehad. Nee, so hulle het brood afgelei, hulle het Pronitro afgelei, goed dat ons nie ken nie, wat die kinders nie ken nie. Hulle het melk aanmaak, melk afgelei, hulle het lekkers afgelei, hulle het koekies afgelei. Het is goed wat mense gestuur het, wat hier geland het. So, met ons het goed gegaan toe. Na 14 dae het ons vir ons pad gemaak, saam met die Enstis, as Jode. Hulle was die eienaars. Het ons op die dorp uitgekom. Trekkers, bakkies, vierwiele. Baie was sleg. Toet ons vir die dominee kom vraag. Wat maak ons met die skuld? Want die man het weggespoel. Toet sê daar die dominee. As enige iemand daarvan praat, dan erken ons ons skuld. As niemand daarvan praat, dan is het die Heerse genade. Die vloed het gemaakt dat Anysberg kos is, op die been gekom het. Niemand het ooit gevra nie, want die boeken is samen die man, dam toe. So, ons het toe genoeg kos, elke week gekry van die helikopters, so vir 3 weke, en ons het ons voorraad gehad, toe beslaan ons een nieuwe blaadje oor. Toe begin ons op een skoon blad. Anysberg het ook baie goed kom haal op die dorp, want allemaal was bekommerd. Ander skole het skooldrag gegee vir Lynsburg, maar die skole op die dorp is te groot. So, alle skooldrag wat hulle gekry het, het hulle Anysberg toe gestuur. So, Anysberg was net 45 kinders, het na die vloed een volle skooldrag gehad. Die kinders het rooi rokkies gehad, hulle het wit bloesies gehad, want dit wat te min was om hier uit te deel, het Anysberg toe gegaan. So, met Anysberg het het net goed gegaan. Ons het ook potte en panne en skottels en messe en virke ouwers. Amal het gesê, stuur daai vir Anysberg, stuur daai vir Anysberg. Daar was ook humor by betrokken. Ons het ook baadjies gekry, van die maties, van die eikies, van Grey College, van Hoër Jongensskool. So, die plaasmanne was toe, oud-studente, van die maties. Hy het op die trekker gesit, met sy eikie baadjie. Vir hom was het niks. Ons het geweet, hoe my het aan my grein baadjie. Kleren is net kleren. As hy warm kan maak, maak hy warm. So, dit het goed gegaan, met Anysberg. Die paaie was verspoel, maar die skoolse pad was die verspoel nie, want ons het die pad gehad, ons het gerei op die meneerse pad, op die eienaarse pad, en hulle het reg gemaakt, en die afdelingsraad het kom reg gemaakt, maar ons skuld was uitgewis, ons het skooldrag gehad, en ons het genoeg kos gehad. So, Anysberg het geen dood gehad nie. Ja, dat ons op die dorp kom, want ek het vir jou gesê, ons het gesê, hulle moet vra, waar is Roberta Sampson? Toet hulle hier kom, toe sê die soldate, ook maar jong mense, die een is ook vermis. So ons het nie geweet nie, die name het in die korante opgekom, toe sê hulle Roberta Sampson is vermis. Toe sê iemand by die polisstasie, nee, ga vind uit, sy blewe, sy ses. Toe sê hulle, dan het ons verkeerd gehoor, dis Rebecca Sampson. So, terwyl ons op die plaas sit, met niks communicatie nie, het die korante gesê, Rebecca Sampson is ook vermis. So ons familie kon nie by ons uitkom nie. Hulle het geheile gebid, want ons is ook mos nog vermis, ek. Toet my man op die dorp kom, die eerste wat iemand vir hom gevra het, wat hoor julle van jou vrou? Toe sê hy, hoe meen jy? Het jy al iets gehoor van haar? Toe sê hy, ja, sy is op die plaas.
Toe sê hulle, oor is sy gevind. So daar was baie misverstande. Want weg was ons nie. Die Einstein, David Einstein, het een machine gehad wat sy TV getrek het en ons het daar gesit. En hy het gesien hoe rol sy naam by die TV af. Dat hy ook, ook weggespoel het. En hy het nie geweet hoe om vir sy ma te sê. Dis die waar. Want hy denk, hoe kom jy uit? So, daar was geen communicatie. Eers as jy op die dorp gekom het na 14 dae of 3 weke, dan kon jy een boodskap uitkry om te sê, alles is alright.